Hartlike goeie môre. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. Ons loof en prys die Here vir die wonderlike vooregg om weer as gemeenskap van heiliges bymekaar te kan kom. Ek wil vir elkeen van julle vandag uitnooi. As ons kyk na ons omstandighede in ons land, weet ons dat ons regverdige regterheid wat op die troonstoel sit, hy die septer in die hand en hy sit op die troonstoel en wat hy besluit staan vas. Ons Vader in die hemel as hy spreek as sidder die hemelliggame hier buite. En ek glo my hart vandag dat onder elke Suid-Afrikaner wat vandag na my luister of jy witbrein of swart is, watte taal jy ook al praat, ons het die Here baie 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 nodig in ons land en daar's baie baie ongeregtigheid, goddeloosheid. Ons sien hoe bos ons land is en hoe alles uitmekaar uitval en korrupsie en al die geweld en haat en misdade en ek wil vanoggend vir elkeen wat homself vir Christuseno maak nie sa watte kleer jy is nie maak nie sa watte taal jy praat jy wil ek vanoggend uitnooi om saam met my te bid nie net vir ons land nie maar om te bid vir ons vyande ek gaan alles baie baie uh, subtiel hanteer ek gaan mense by die naam noem maar dan gaan ook vleeslik praat en van daar af gaan ons die ware vyand aanspreek en en in gebed toetree en intree en hart na die Here toeroep en ek gaan vanoggend bid as jy 'n liggaam van Christus nie as kort Jordani want dit is om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie maar ek wil graag vir jou uitnooi vanoggend om rustig en stil te raak jy kan hierdie gebed nie afjaag nie Ek word regtig gee jy moet vir jou tyd maak. Maak jy 'n koppie tee of 'n koffie en jy luister in die kanale waarin ek bid. Dit wat die Here op my hart kom lê en ons stel ons geloof en vertroue vandag op God en God alleen. Dit gaan nie oor ek nie. Dit gaan nie oor Koortjord daar. Dit gaan nie oor me and myself en I of en of 'n kerkinstansie hier nie. Dit gaan oor die een liggaam van Christus en ek gaan net die praat werk doen en dit is my Gebed in my vertroue dat jy wat aan die ander kant sit en luister vandag dat jy sou mooi sien hoe die Here my kom leer dat om te bid natuurlik vir ons land maar ook om ons vyande aan die Here te openbaar maar die ware vyand op die einde van die dag te beklei. Hier's baie mense wat wit brein en swart beklei. Verstall, hier's baie mense wat wat politieke partye beklei. Baie mense wat die wêreld geniet, wat lekker is, wat in die wêreld vasgevang is. Hulle verstaan die geestelike aspek van ons geloof totaal en al nie. En alles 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 my liewe broers en susters, jy byte kan gaan oor gees. En maak nie saak die persoon, as jy vandag 'n persoon het waarvan jy nie hou nie of hy wit brein of swart is, iemand wat jou teleurgestel het, iemand wat miskien die selfde geloofs oortuiging as jy het wat miskien aan 'n ander kleur vel het of 'n ander taal praat, wat ook al jou redes is omdat jy van 'n sekere persoon nie van hou nie. Baie belangrik, jy moet vandag weet dat as jy die God aanbid en dien, die God van Abraham, Isak en Jakob, baie wat koning is van volke van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Die Drieenige God, Vader, Seun en Heilige Gees en natuurlik wat sy enigste gebore Seun Jesus Christus vir ons gestuur het om aan die kray ons susterf het opgestaan, op die 30 opgevaar het na die hemel en hy sit aan die regterkant van God. As jy dieselfde God as ek aanbid en dien, moet jy weet dat ons God alles in almal geskaap het. Alles alles. Ons God het tot die satan en sy bose magte oorgeskaap het. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te handel. So wat ek regtig vandag vir jou wil sê, maak nie saak hoe verlore 'n persoon op 'n oomblik is nie. Baie mense het nog nooit die egte suiwer evangelie van Jesus gehoor nie. Baie mense ken Jesus Christus, ja, hulle het nog nooit van hom gehoor nie, maar daar is so baie mense wat in met 'n halfe waarheid bedien word, wat vasgevang is in valse gelowe en sektes en nog nooit verlos en vrygemaak is nie. Dit is nie vir ons om te oordeel, straf en vergeld nie, maar ons moet bid en ons moet dit reg kan hanteer. En ek wil vandag vir julle sê die gebed wat julle voor oggend gaan hoor, is nie 'n gebed wat koer bid vir die wit is nie. Dis ook nie 'n gebed wat koer bid vir die bruin is of die swart is nie. Dis ook 'n gebed wat koer Jordaan bid vir die Afrikaanssprekendes nie ook nie net vir Suid-Afrika. Ja, ek konsentreer in Suid-Afrika omdat dit waarop ek gefokus vandag op Suid-Afrika van toepassing is. Maar hierdie gebed kan enige volwaardige Christen wat waarlik God se stem kan hoor, wat geestelik met God te en 'n gemeenskaplike verhouding het. Jy kan hierdie gebed vat en jy kan kragtig leer daaruit en jy kan dit na die tafel toe bring ook vir die spesifieke land of dorp waar jy bly. Mag die Here jou hart vervul wat vandag na hierdie boodskap luister. Ek wil regtig hê maak vir jou 'n koppie koffie, vir 'n koppie tee en luister baie baie mooi. Hoe gaan ons vandag in Kanaan bid? En ja, ek gaan name noem want hier's op die oudy van die dag as ek vleeslik na hierdie wêreld kyk, Dit daar vyande wat ons aanval, mense wat ons nie wil hê nie, mense wat ons haat en mense wat ons verdruk, vertrap, bespot, uittart en uitlag en van ons politieke speelballe maak. En ja, ek gaan 'n paar name noem. Ek gaan 'n paar uh, partyname noem en dit gaan nie hoor omdat ek 'n uh, 'n uh, verdeeltheid wil saai nie, maar ek wil jou wat aan die ander kant sit van hierdie van hierdie uh, uh, gebed wat ek gaan bid. Ek wil jou attent maak van daar is daar is 'n geesbeswereld daar buite en daar is net een god. Ja, daar's ander valse gode en geeste hier buite en Satan misbruik mense as vestinge om al sy foute werk te doen. En as jy natuurlik melk drink in jou geloof en nie vleis eet in jou geloof nie, gaan jy baie baie, baie sukkel om te verstaan wat tans bin ons land aan die gang is. So ek wil regtig elke volwaardige Christen vandag oproep as 'n soldaat om saam met my te beklei. Jy sal ook hoor ek praat van ons. Ek praat nie net van melself nie omdat die een liggaam van Christus 'n geeslike liggaam in die geestelike riem is. Dit het absoluut niks met 'n one man show te doen. Dit gaan ook nie om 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 op my beskouer getap te word. Jy ons is deel as jy jou jou jou, jou Bybel reg verstaan, sal jy verstaan dat ons deel is van die een liggaam van Christus en jy hand kan nie die voet verwerp en die oor ook hierdie neus nie. Dis wat die Bybel ons leer en as een dit lê, lê almal saam. So ek wil graag vir almal vanoggend uitnooi. Ons het die Here bitterlik bitterlik nodig en ons land. Ons het die Here bitterlik bitterlik nodig om in elke hart te werk, mense ontvanklik maak te oortyd hierdie krag van die Heilige Gees, dat hulle die regte besluite sal maak, veral in die verkiesings, die tydperke wat kom. My liewe broer en suster, dit is hartenduielik as ons nie nou terugdraai na die Here toe nie, gaan ons bitterlik swaar kry in hierdie land. Alles wat sleg is word goed gepraat en wat goed is sleg gepraat en ja, ek wil vandag vir jou sê dat baie baie slegte dinge wat in ons land gebeur, uh, uh goed gepraat word en uh, daar's 'n geboetie boetie spelery met mekaar wat hulle mekaar oppas en allerlei probleme onder die mat ingevee word en ja, ek wil vandag vir jou sê dit het 'n impak op elkeen en elk van ons omdat ons almal op die einde van die Suid-Afrikaners ons bly ons is Afrikaners bly binne een land en dit raak almal van ons. Verstaan jy as een in die vier spring val ons almal daarin want op die eerfte dag ons beel vertel ons kan nie Ons kan nie Suid-Afrikaners wees wanneer dit politieke leiers pas. Die land behoort aan almal wat in hom bly en die dag wanneer hulle grond wil vat of hulle wil eiendom kom vat, dan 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 is jy nie meer deel uh, van van Suid-Afrika se bestel nie. Vertel jy, jy is nie meer deel van die land nie. Vertel jy en ja, terwyl jy jou belastings betaal en al daai tipe goed, is jy natuurlik die beste parra in die vlie. Nou weet jy wat, nee, op 'n of ander van die dag gebruik hulle hulle politieke mag om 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 alle vendetta en hulle uitkyk op die lewe op ander mense af te dwing en dit is 'n baie gevaarlike plek om te wees. En die Here het baie baie sterk op my al verlede week gelê om hierdie gebed te bid. En ja, ek gaan ek gaan name noem en ek gaan bysterken kanale in bid wat natuurlik 'n absolute groot probleem in God se oë is en mag die Here en die Here alleen se perfekte wil in hierdie gebed geskied. Ek nooi almal uit vir oggend om lekker rustig te raak. Dit is dit is tyd dat ons die handbrieke optrek en begin stil raak soos om Angels Bagaan ook gesê het in sy uh, revival train uh, van Vrydag Ons sal moet slow down, ons sal moet sta, ons sal moet begin stop en stadiger beweeg want die trein hardloop en ek kan van daar vir jou sê dis tyd om handbreek op te trek en net tekenborte te gaan en selfondersoek te doen en God se aangesig sy krag op te soek. My liewe broer en suster, ons mense dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. En die foebo wat die Here vir my gegee het om dit te staaf en te bevestig met julle is Simon Petrus wat vir Jesus Christus hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf en Jesus het omgedraai en voor sê, weet jy wat voor daai hand hy gaan jy my drie maal verloën en hy en dit het presies so gebeur en daardie Here vir ons kom leer ons dink ons is in beheer ons is nie in beheer nie Spreuke 16:9 jy beplan jou pad maar God beplan jou weer ons het die Here bitterlik bitterlik nodig ons christene veral God se kinders het God baie baie nodig in hierdie tyd wat kom en ek wil regtig vir almal vanoggend uitnooi om gefokus te kom en te luister wat ek bid wat ek praat vanoggend met ons almagtige Vader wat op die troonstoel sit Mag die Here vir ons se uitkoms gee. Mag hy my gebede aanhoor. Die Woord sê God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie. God verhoor die gebed van 'n regverdige. Daar is Moses, toe God die, die Israeliete van die aardbol af wou geveë het, het hy, wat Moses is, een man uit 'n miljoen plus mense uit op sy knie geval en God se aangesig aangesoek. En God het sy gebed nie net aangehoor nie. God het sy gebed verhoor. En hier's ek vandag wat met jou praat. Ek is klein en in hierdie wêreld is ek so klein soos 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Dit is 'n so klein ek werklik is in hierdie hele wêreld. Maar in Gees is ek tot alles in staat deur God wat vir my die krag gee wat binne my lewe. En ek wil regtig saam met elke Christenkind van God vanaand van van vanoggend hande vat en ek wil sê bid saam. Hey, hoor my hart vanoggend. Jy gaan kyk hoe bid ek vir ons land. Jy gaan sien hoe bid ek vir vleeslike vyande. En dan op die einde van die dag gooi ek hierdie hele saak om na beklei ons die regte vyand wat op maak nie saak of 'n persoon jou vyand is of nie. Maak nie saak wat ek kleer sy vel wat te taal hy praat jy ons God het alles en almal geskape maar die ware vyand volgens die boek van waarheid die Bybel is Satan en sy bose magte en dis belangrik as jy melk drink in jou geloof dat jy sal vandag vleis begin eet dat jy saam met my hande sal vat en sal glo in God dat hy sal kom herstel verandering bring genesing gesond maak in ons landland net hy en hy alleen in Jesus Christus se naam kan dit doen ons vertroue is verlig vandag en ons bid saam met my geniet dit saam met my mag die Here deur alles verheerlik word en Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Net voor ek begin bid, wil ek graag net nog iets wat op my hart lê met julle net deel. Baie mense vra vir my, hoekom ons is ons altyd so ge-worried oor ander mense en oor die maniere hoe hulle lewe en oor hulle sondes en hoekom worry ons nou nie maar net oor onsself nie? Vertel jy nou, die antwoord is eintlik baie baie maklik. Punt nommer 1 is dit my werk. Om met elke persoon deur ons God geskaap is of hy God verwerp of hy hom nie glo in hom nie en of hy 'n ander geloofe vashang en sy keuse is om God te verwerp en hom nie te aanbid en dien nie. Op eenderf dag het my Vader in die hemel hom geskape, want ons God is in beheer van lewe en dood en hy is die skepper van hemel en aarde. En op eenderf dag, het, ja, dit is my werk om op eenderf dag ons moet praat of mense luister of nie. As ons ook in ons Bybel lees Byvoorbeeld uh, van 'n man soos die met die naam Dawid het ons gesien wat 'n impak een persoon sy sy as ons kyk na Dawid se lewe die impak wat hy as mens op sy op sy op die res van sy nageslag gehard het sy sy optree se manier die swak besluite wat hy geneem het toe hy met Bathseba oorspel gepleeg het en toe hy indirek vir Urijah se dood verantwoordelik was het ons gesien wat die impak op sy familie op sy kinders was verstaan hy God se seën was oor hom sy beskerming was oor hom maar toe Dawid die verkeerde keuses in in sy lewe het dit 'n absolute groot impak natuurlik op sy huisgesin en op sy nageslag gehad. As ons ook kyk na koningskap, na leierskap in 'n land, wie het wie het die leiers gekies? Wie wie Dawid gekies? Die Here, wie het Saul gekies? Die Here, wie het Salomo gekies? Die Here Vertaal ons op hierdie oomblik 'n uh, keer ons leiers en ons on ons, on ons stem verenigde persoon en ons maak die Here nie deel van die keuses en besluite wat ons maak nie. Vertel en ons vrakie vir die Here vir wie moet ons stem nie? Want as ons vir die verkeerde persoon stem, dan moet ons ook nie huil en kla as die lewende hel oor ons land afkom nie. Dit is wat dit is waar ons mense totaal en al dwaas handel. Ons ontvraan nie vir die Here wie stuur hy nie. Want ons kan bid en bid en ons kan God vra, Here stuur ons se Godvreesende leier in hierdie land wat 'n eerbiedige vreesliefde en respek vir jou het dat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepalinge van jou woord van u woord En dit is wat belangrik is, ons mense doen dit nie. En ons kan sien, die Bybel is hart en tydelik. Hy's jou getuidskrif van hoe lyk dit wanneer mense die leierskap kies van 'n land en wanneer God die leierskap kies? Die Bybel is oop. O jy kan enige tyd in die Ou Testament gaan delf en jy kan kyk hoe lyk dit wanneer God leiers opgeroep het en wanneer mense die leiers gekies het van 'n land. Dit was daar was dit was 'n absolute groot verskil tussen seën en vervloeking. En dan iets wat baie baie belangrik is as jy sit met leierskap in 'n land waar mense byvoorbeeld hulle self besig hou met afgodsdienste soos vrymeslary en en allerlei 'n oproep van voorvadergeeste rus hulle as jy sit met leierskap in 'n land dit is nou jou leierskap wat toegestaan is in hierdie land en hulle verkies om vooral 'n valse gode te aanbid en dien en te buig en vertoon jy hulle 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 lewe 'n lou lewe wat hulle half warm half koud is dis waar hulle gemaklik is so aan een kant skree baie van hulle is Christene maar as jy gaan kyk hoe hulle lewe, hulle gaan alles oor geld en oor mag en hulle by voor allerlei allegorie neer. As jy sien die impak. Ek wil vir julle uh, net 'n voorbeeld wys. As jy kyk in die boek uh Joshua 7. As julle gaan lees in die boek van Joshua 7, sal julle lees daarso dit gaan oor die neerlaag teen Ai en die straf van Akhan. Nou wat outomaties gebeur, Akhan het goed wat aan die Here behoort gaan steel. Verstaan jy wat nie aan hom behoort nie en hy dit in sy huis op die ouene van die dag, het hy dit gaan begrawe onder die grond. En op die ouene van die dag het het sy diefstal, verstaan jy, 'n vloek oor Israel gebring. Dit het 'n impak op Israel gehad en mense het hulle lewe verloor. Israel het die stryd teen hy verloor en outomaties Dit as jy daai boek verder lees, sal jy hulle sien hoe die Here op die einde van die dag waar die volk bymekaar gekom het en waar Josua gele gebid het en waar die Here uh, vir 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 Akhan hulle geopenbaar het vir hom en sy hele huis gesin en hoe hulle op die einde van die dag doodgemaak het. Jy sal lees daar in ver 25 Josua het gesê jy het die dood oor ons gebring. Vandag bring die Here die dood oor jou. Die hele Israel het toe vir Akhan met klippe doodgegooi en hom en sy mense en sy besitting verbrand met klippe toegegooi. Jy sien want dit het, het 'n impak gehad. Een persoon se diefstal op Israel, nê, nee, dit wat hy gedoen het wat nie goedhartig was teenoor die woord van God nie, het 'n impak op almal gehad en dis hoekom Israel, daar was 'n vloek, daar was duisternis oor Israel gewees en dis hoekom hulle mense op die einde vir die dag verloor wat hulle die die stryd teen hy verloor het omdat een persoon 'n swak keuse en besluit te gemaak het. En as ons sien hoe goddeloos ons land is, veral met 'n valse afgodsdienste en valse gelowe. Ons land keer mos alles goed. Homoseksualiteit, man, jy 'n valse gelowe en hierdie land gaan dit net te lekker. Verstaan jy? En en alles wat sleg is in die woord word mos nou goed gepraat en en verstaan jy, ons ons, ons sien hoe aborsie wat niks anders as moord is, hoe word dit goedgekeur? Ons sien hoe word ons seelikheid pornografie goedgekeur. Ons sien hoe hoe hoorery en, en ons seelikheid goedgekeur is. Dan da vra ons mense py ene van die dag. Hoekom lyk like ons lewens so? Hoekom lyk like ons land so? Kyk hoe lyk like dit op 'n op 'n Sabbatdag van die Here of, of jou Sabbatdag. As jy ooit so iets het op 'n Saterdag of Sondag, dit maak nie saak nie. Dit gaan oor wat in jou hart aangaan. Dit gaan oor dis 'n gebod in God se woord wat jy daai dag moet respekteer tot die Here. Jy mag nie werk jy nie. Jy moenie, jy kan nie geld en mammon dien nie. Jy kan nie deel wees van die besluit in ons land, van die probleme in ons land nie. En ons mense lewe of God nie bestaan nie. Ja, ons steek ons hande op en mool is Christene tot jy gaan kyk hoe lewe hulle en waar is God in die preentjie waar pas hy in in die manier hoe hulle praat en optree hoe hulle ander mense behandel die haat wat in hulle harte het die manier hoe hulle praat en vloek en skree en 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 rondhoer en en steel en 'n slegte besigheid doen besig is met geldwassery onder die tafel en en allerlei besigheid onder die tafel doen my liewe broer en suster ons mense verstaan nie die geesdeswerd en ek sê vandag daag ek vir jou voorbeeld gaan lees dit hoe een persoon 'n impak gehad het op die volk Israel op die land as jy kyk na Jesus byvoorbeeld een persoon wat 'n absolute groot impak op elke mens op aarde se lewe gehad het een persoon wat 'n lam geword het in gees wat se bloed gestorwe wat vir jou die kanse vir my die kans gee tot vergifwing van sondes jy kan jou sonde voor God bely en daai bloed van die lam was jou skoon as jy glo dat Jesus die seun van God die Christus die Messias Immanuel God by ons is een persoon wat 'n impak op alles kan hê en dit is hoekom as jy sit met regerings en leierskap in jou land wat Hulle sê vir wie dit hulle wil, hulle wil leier wees van die land, maar hulle hulle keer alles wat sleg is goed in die woord. Jy kan nie die Bybel op hulle lewens neersit nie. Vertel my wat hulle alles wat sleg is in God se oë wat 'n gruwel is in God se oë word deur hulle goed gepraat en dit is hoekom jy kan sien sekere mense is leierskap, hulle loop die land, hulle loop die pad en jy kan sien dat God glad nie deel is van hulle besluite nie. Dis hoekom alles uitmekaar uitval omdat hulle God nie ken en hulle besluit hulle maak hom nie deel nie met my, my my lieve broer, dis sê dat dit maak nie van jou Christen om dag en nag in die kerk te sit nie. Dit maak nie jou Christen nie. Weet jy wat? Die kaaf word van die koningskeuse jy met God 'n gemeenskaplike verhouding, in gees met God kan praat en sê: "Here, die pad wat ek stap, hierdie hierdie keuse wat ek nou maak, is dit jou wil ja of nee? Here, kan ek hierdie inspuiting vat ja of nee? Here, kan ek hierdie besigheid doen? Here, dit wat ek nou doen, as ek pornografie kyk, is dit reg of verkeerd?" Sal die Here sê: "My kind, die woord sê as jy jou oëe van God afvalig maak, ruk dit uit as wat jou hele liggame in die hel beland. Jy sien my liewe broer, suster, ons het die Bybel geleer buig. Verdui ons mense wil 'n bietjie hemel toe gaan mos, wil al die luxuries van die lewe ook geniet hier buite. En dit is waar die groot impak is. En dis hoekom dit ons werk is om te praat. Soos Timoteus moet ons tig, te regwys en vermaak. Veral as God ons die opdrag gee. En dis hoekom ongelukkig baie mense se koppe so hard soos diamante. Vertel hulle is 'n weerbarstige volk. Maar die Here gebruik ons. Die Here gebruik my. Die Here gebruik baie ander geeslike leier. Daar sou Angus Bag en ook. Ons werk is om te praat of mense luister of nie, want die dag wanneer jy vir God staan. En jy sê vir die Here, maar Here, ek het nie geweet nie. Hy gaan die Here sê, maar jy weet wat daar het koerd met jou gepraat. Daar het om angers met jou praat. Daar het jou dominee, jou pastoor, wat hy ook al is van jou met jou gepraat en weet jy wat jy wil nie geluister het nie. Dis hoekom daar God is harde duik. As jy koud is, dan weet jy 100% waar jy op pad is. As jy lou is, weet jy 100% op wat jy sit. En as jy warm is, weet jy waar jy en jy op pad is. God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. Jy het elke dag, net soos elke liewe persoon hier buite, maak nie saak wie wat jy is nie, of jy populêr is of jy Geseentes, wat jy in 'n magsposisie is, jy het elke dag 'n keuse hoe jy jou lewe lei. En weet jy wat, as jy wil dobbel met jou plek hemel toe, is jy meer as welkom. Maar ek sal nie toelaat dat ander mense my mond byvoorbeeld toemaak nie. Ja, ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee. Ja, die duiwel wil ons monde toemaak. Al doen dit dit in gees, dan wil hy dit deur mense doen om ons monde toe te maak. Nou op 'n effe dag is ons werk om te praat en ons luister na God. Ek luister lankal nie meer na mense of na nou nou wat ander mense vir my sê nie vertooi ek luister wat die Heilige Gees vir my sê en as die Here sê praat of mense luister of nie dan moet ons praat dis hoekom almal vra vra almal roep na God almal wil hulp hê almal weet nie hoekom gaan dit so in die land nie maar ons gee die, God gee die antwoorde maar ons mense wil nie luister nie ons wil nie luister nie. my liewe broer susters ek ver oggend my 8 jaar van bediening vandag kan opsom en ek sit dit vir op die tafel neer sê ek vandag vir die mense dom wil nie luister nie. maak u self wat jou klere jou is nie. Maak nie saak wat te taalie praat nie. Mense wil nie luister nie. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, elkeen van ons het 'n keuse. Elke knie sal buig, elke tong sal bely. Maar as jy sit met 'n regering wat allerhande afgodsdienste goed praat en goedkeur en deel vorm van dit, is daar 'n vloek oor die land. Daar's 'n wolk van duisternis oor die land. So dit het 'n impak op ieder en elkeen van ons. En dit geld vir enige leierskap in jou skool en jou kerke, jou hospitale, waar jy ook al is. Ons mense is so blind en doof. Ons is, ons verstaan hierdie geestelike aspek nie en dit is waar die groot probleme lê. Dis hoekom daar soveel hartseer en om 'n uh, uh, opstandigheid en en haat en wraak in ons harte is. Onverdraagsaam. Kyk hoe liefdeloos ons mense teeno mekaar is. En dit wat ek wil vandag sê, maar kyk as hulle hulle hande opsteek, as sê hulle ons is Christene, het ek vandag vir jou sê Weet jy wat, as jou kristendom jou niks kosse betekende of niks nie met alle respek gesê. Maar ja, kom ons raak stil. Kom ons vertrou die Here. Ons bid vir die Here. Luister lekker. Bid saam met my en ons vertrou die Here onvoorwaardelik dat hy sal ingryp. Aan die Here kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Amen. Vader, ons kom vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. As kristenkinders van God prys ons u heilige naam. Dankie vir die foreg om as Christenkinders van God onder die heerskappy van u seun Jesus Christus te beweeg en gestel te word. U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die woord sê moenie 'n dwaas op 'n dwaas manier beantwoord nie, hy sal dink jy is ook soos hy. Ons weet immers almal wie die Vader van Elien is. 'n Dief kom net steil sag en uittroei, maar Jesus Ons verlosser en koning het gekom sodat ons se lewe in oorvloed kan hê. Vader, U staaf en bevestig aan elkeen van ons, U kinders, dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ons is almal erfgename van U koninkryk. U waarskei ons wees opreg soos duwe versigtig as se sange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Hy gee ons die mag om sange skerp juunet te trap. Hy gee ons mag om bose magte uit te dryf. Ons gee vanoggend absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte en die ander vyand wat klaar deur Jesus Christus aan die kruis oorwin en verslaan is. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Vir my is dit die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring. Vader almagtige God, die woord sê daar is net een weg, waarheid en lewe en sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Aan hom is alle mag en heerskappy ge in hemel op aarde. Daar staan gegrywe ge, geskrywe glo julle daar is net een God. Die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Jesus het self vir Satan uit die hemel sien val, my Vader. Ons Vader in die hemel, laat nie met hom spot nie. God het nie met Satan of sy bose magte gespeel nie. God haat hoogmoedigheid. Die woord sê God verstean die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Vader, ons roep vandag na U om hulp. Die woord sê hulp kom net van die Here af. Die woord sê daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie. Ons identifiseer Satan se aanslag, dan aanval op ons land en op ons mense, u kinders, die wat hulle vertrou onvoorwaardelik op U stel. Ek sê self in die woord, U my God sê self in die woord aan Abraham, al is daar net 10 regverdiges. Binne dorp of vir stad sal U daai dorp of stad nie verwoes nie. Almagtige Vader, daar was die Israeliete in Egipte waar hulle gebed Hulle het gebid en geroep na U, gepleit by U. Hulle het hulle om, om, om omstandighede aan U gepleit, Here, wat hulle geroep het en Farao by die naam genoem het en hulle soldate hoe hulle vertrap was in Egipte. Here, daar was Dawid wat vir Goliat by die naam genoem het Here en hom gesien het as die vyand van u kinders. En ja Here, ons weet die oorwinning wat u vir vir die Israeliete gegee het Here in Egipte, hoe u kat en muis gespeel het met die Farao. Ja Here, u is in beheer van goed en sleg. Want op enige van die dag Here, word u verheerlik daardie wat u is die direkteur van hierdie skepping. Ons weet deur krag, geloof en gebed en hoop in Jesus Christus, het Dawid die Filistyn vergooi jare tot 'n val bring wat ons krag ons mag ons hulp is nie in onsselfie maar deur u wat vir ons die krag gee Vader ons identifiseer Satan se aanvlagte aanslagte in ons land Ons kyk voor oggend in vlees aan magtige God as Christenkinders van God nie omdat ons wit is of Afrikaans praat nie, maar omdat ons glo in Jesus Christus, glo dat sy genade, sy bloed ook vir ons gestort is. Die Jode nie Jood, niemand is bekaar voor nie. Dis wat die Bybel hart en duidelik vir ons leer. Here ons sien die aanslag van vyande, Here wat wat mense kom, hulle hulle is ons nie goeds gesind nie. Hulle kan ons nie vergewen nie. Hulle word deur haat en wraak gedryf, Here. Kwaad vir kwaad vergeld. Hulle kan nie ver gewen nie. Hulle wil God speel. Hulle wil u werk doen. Here, u hy sien die aanslag daar aan magtige God wat ons ervare beleef op ons skole en op ons kinders hier buite. U hy sien hoe waar daar opstande gereel. Mense met vrees en angs, Here, word word mense gedryf, Here, word mense bang gemaak deur deur politieke leier wat self dink hulle is God wat allerlei leens en vrees en angs en uh, uh, ja, Here, wat allerlei wat hoogmoedig is, Here, wat die mag in hulle hande het en ander mense vertrap hom bo uit te kom. Ja Here, u jy sien hoe kom hulle wat hulle eiendom en grond en plase wil vat sonder om daarvoor te betaal. Here, u jy sien al hierdie moorde, hierdie verkrachtings, die haat, al hierdie misdade in ons land, al hierdie geweld Ja Vader, erkende misdadigers loop vry rond omdat dit 'n boetie boetie is. Hulle beskerm mekaar. Hulle kyk na mekaar, Here, Almagtige God, maar Here, die politieke wil is nie daar, Here, om vooruit te streef en wet en orde te handhaaf in hierdie land nie, Almagtige God. U sien hier regstellende aksie wat op wat op ons gerig is, Here. Ons wat 'n wit vel is, wat 'n man is, kan nie werk mee kry in hierdie land nie. Al hierdie regstellende aksies BE is niks anders as kwaad vir kwaad vir geld niks anders as omgekeerde apartheid nie, Here almagtige God. Almagtige God, hoe bou 'n mens 'n reënboognasie as hy daaglik daarvan af uitgesluit is? Ja Here, u jy sien ook die aanslagte op pensioene, hoe hulle slinks kom wat hulle pensioene wil gebruik, Here, om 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 enig of ander regeringsinstansie te bevoors. Here u weet waarmee hulle besig. Here u sien die aanslagte op ons kerk, op ons kerkleiers, op ons geloof. U sien daai Pepuda wet wat hulle nou wil inbring, Here. Almagtige God, wat hulle u mond wil toemaak. Hulle jy wil hulle wil ons monde toemaak, Here. Hulle jy wil vir u Almagtige God en vir u kinders in 'n kas opsluit dat ons nie die waarheid kan spreek nie. Ons sal by voet eers kan sê Jesus is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur hom dat kan hulle ons hulle kan ons hulle kan ons toesluit Here, hulle kan ons vervolg Here, want dis mense regte Here en ons weet Here, dis alles bose uit die put van die hel, uit planne van Satan om uit mond toe te maak Here en om vir, die finale verval van mensdom in hierdie land en hierdie wêreld tot te val te bring my God, ek roep vandag na U. Wat ek sien hierdie verwoede aanvalle van 'n goddelose, heidense Agterbakse regering, Here, wat uit is Here om U naam te vertrap, Here, wat die hemelse God wil kom gelyk staan met aardse gode, Here, wat U in die kas wil bære. Hulle het U nie nodig nie, Here, want hulle buig saam met ander gode, Here, in ander tempels, Here. U sien hoor, vir hulle is elke god dieselfde. Die, die hemelse God word gelyk gestel met aardse gode. In die Bybel sê hart en duidelik in Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat U is 'n jaloerse God. Jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen in die woord is hart en deel dat u verafge enige vorm van valse geloof en afgodsdienst ja Here hulle wil nie luister nie o almagtige God dis hulle eie keuse om u in die kas te bera en u te verwerp en en in u te versaak Here u jy sien al hierdie onregverdige regstelsels buite wette en reëls geld net vir sekere mense Here almagtige God u sien hoe word die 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 onregverdigheid in die regstelsels hoe word mense gemanipuleer as enige as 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 seker bevolkingsgroep iets sê dan moet moet hulle aangekla word en in die tronk gesit. Ander mense kom weg daarmee. Here, daar's geen geregtigheid, geen regverdigheid in hierdie regstelsel nie. U sien al hierdie korrupsie, al hierdie diefstal, al hierdie die wanbestuur van ons land se finansies. Here, u jy sien hoe verryk hulle self, selfs met hierdie koronavirus, hierdie pes wat oor hierdie land hang. Hoe verryk hulle self ten koste van duisende miljoene mense wat in blikkokke bly. Almagtige God, Ek sien nou oor ons straatname, ons geskiedenis, erfenisse, Here, standbeelde wat verniel en beskadig word, Here, dit word verwerf, dit word die rug gedraai. Hier, dit, ons word per spot en uitgelag, Here. Daar's geen respek, Here. Ons weet dat ware alu demokrasie in elk geval kan werk as daar respek is vir ander mense se so kultuur, geloof en en hulle en en, en, en en wat vir hulle saak maak, Here Almagtige God. Ek bid, Almagtige God, U nou sien ook die verval van ons dorpe, hoe val dorpe in steede uit mekaar uit, Here. Water, riviere, paaie, alles is is totaal en al in die grond te verwoes. Alles is gesteel. Daar's geen trots en werk, Here. Dis nie 'n vrug van die Heilige Gees. Hier sien jy aanslagte op ons ou mense, op ons ou te huise, Here, wat op die Op hulle ou daag, Here, moet sien hoe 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 dansmense en tooi-tooi mense, Here, verval van die plekke waarin hulle rustigheid vind en 'n lewe vind en waar hulle lewe, Here my God, u sien hier die aansag, te geen respek vir ou mense. In die woord is hart en duilik van die weeskinders en die weduwees, ou mense, armes, Here almagtige God, is naby aan u hart. U sien die verval van ons hospitale wat in besighede, Here, verander het. Ja, Here, die siekte, die gesondheid van die mense, dit vir baie mense 'n besige geword om geld te maak. Alles gaan oor geld. Jare behandelingspille. Ja, Here jyre... Buitespore gepryse en uitbuiting is op die ou einde die orde van die dag. Die Woord sê in Efesius 19:13 en Deuteronomium 25:16, jy mag nie jou naaste uitbuit of hom beroof nie. U verafskiet u ou niks daarvan nie, my God. Die Bybel is hart en duidelik. Here, u jy sien al hierdie werkloosheid, hoe mense hulle hulle werke verloor, Here, omdat die, die die regering dit nie ernstig ag om besighede oop te maak en besigheid te doen. Ja, Here, deur vrees en angs maak hulle die keuse om plekke toe te maak en mense verloor hulle werk omdat hulle op die ou en vyf dag wil hulle paam speel. Hulle wil besluit wie word ryk, wie word arm, wie kry, wie verloor. Hulle wil totaal en al in beheer wees. Hulle wil God speel, Here. Swak keuses en besluite, Here, wat natuurlik nie saam met U gemaak word nie, Here. Here, U jy sien dit die gebrek aan grensbeheer. Ons sien dit op televisies, Almagtige God, hoe mense in en uit in hierdie land kom oorbre, refiere wat hulle net maak wat hulle wil. Jy sien Here hoe hoe ons gebombardeer word met kragtariewe wat ons Here buite spoorig uitgebuit word om kragtariewe te betaal waar daadiefstal plaasgevind het by Eskom en ja Here daar word blakkers kampese krag net afgeskryf, miljoene, biljoene rande se krag net afgeskryf en ons moet betaal. Ja, Here misdadigers het daai plek totaal en al vrot, gesteel, Here. En na allesal kyk ek vandag moet ons eerlike landsburgers daarvoor vergoeding betaal. Ons word letterlik en figuurlik uitgebuit, Here. En elke stukkie geld wat uit uitge, uitgetrek kan word in ons lewe word uitgetrek, Here, omdat hulle nie kan bestuur, Here, omdat hulle elke keer net gemaklik as jy met die met 'n beersie van die staat werk. Dis net so gemaklik want jy weet as jy nog nodigheid sit jy net meer belasting by. Dis wat ons sien met hierdie goddelose regering wat geen respek het vir wet en orde, vir reëls nie, Here. Ons bid vandag Almagtige oh God, U sien hierdie onbehoppige polisie, hierdie hier weermag, hierdie regering. U sien hoe slaap die polisie. Hulle het nie karre om uit te stuur, hulle het nie ambulansë nie. Hulle is te sleg om hulle werk te doen. Hulle kyk, Here, U weet, nie almal van hulle sleg nie, maar U sien hulle, Here, wolwe in skaapklere wat geen ruggraat meer het nie, wat nie opstaan vir geregtigheid en geregtigheid nie. Ja, Here, braaibereis, dit is op die einde van die dag, Here, wat hoe meer hulle geld kan kry op skelm maniere, Here. Dit is hoe hulle deel is van die probleem van ons land van Suid-Afrika. Here, hulle dink hulle doen alles vir guns, maar hulle is op die einde vyf dag deel van die probleem van ons land, my God. Wolwe in kaapklere, dis wat hulle is wat geen rigraat het, die Here, wat altyd deel van die probleme is. Op die einde vyf dag sal die kinders daai prys moet betaal, Almagtige God. Here, ons noeu vandag hierdie vyande by die name. Ons kyk na manne soos Julius Malema, Here, wat 'n land wil verdeel, wat enige vorm van samehorigheid uitmekaar uit ruk uit en vertrap. Vir hom gaan dit verkleer oor kwaad vir kwaad vir geld oor haat en dood. Hy sal hierdie hele land op sy kniee bring, o Here, om te kan kry wat hy wil hê. Ja, o magtige God, ons kyk na hom wat met haat en nait en wrokke en kwaad en kwaad vir kwaad vir geld almekaar gesit is, Here. Dis waar hulle is. Hulle gebruik hulle politieke mag om leuns en angs en vrees op ander mense te trap om bo uit te kom. Ja, Here, U weet, hoe word alrarande leuns en haat en wraak onvergewens gesindheid uit hulle monde uitgespoeg? Jere, dit is nie vrugte van die Heilige Gees nie, Here Almagtige God, ons noem Sy naam hart en duielik. Ons kyk vandag na Jacob Zuma. Almagtige God, hy speel kat en muis met ons regstelsel. Hy hy verneder ons regstelsel. Here, hy maak 'n bespotting daarvan. Here, U weet, Almagtige God, U sien, Here, weet alles. Hy kan vandag miskien wegkom en kat en muis speel met die regering en met die regstelsel van vandag, maar Here, U hierdie laaste sê, ons bid dat U jaatse oordeel. Het hulle gesteel, as hulle korrup, as hulle besig met geldwasery, korrupsie. Here, U weet wat daar gebeur is. En as hy wel dan skuldig is, bid ons dat U sal just, die oordeel straffe vergelik hom, U toe dat U sal optree, dat ons regtel dit mense wat daar is is 'n geboetie boetie. Hulle het nie ruggraat om op te stel, op te staan vir regdigheid en regverdigheid en die wat dit probeer doen word uitgehaal en vermoor en doodgemaak soos ons gesien het in hierdie in hierdie land van ons, Here. Ons kyk na is maak as hulle die mense wat hulle self verryk het, Here, wat hierdie hele land in die grond en besteel het in korrupsie en in geld ge, gesteel het, almagtige God, om hulle self te verryk ten koste van hoeveel mense wat vanaat nie weet of hulle 'n blik of hulle bord kos gaan hê of of klere kan aantrek. Hulle bly in blikkokke. Nou ja, Here, kom die verkiesings, dan word allerhande mooi praatjies gepraat en word ons My bevoorkingsgroep gebruik vir hulle as politieke speelballe, Here, om mense te vertrap en nog steeds hatenheid en, en verdeeldheid te saai. Dis die tipe mense wat hulle is. 'n Boom word aan sy vrugte geken, Almagtige God. Ons kyk na meneer Suraramaphosa, met alle respek, Almagtige God, wat almal wil gelukkig maak. Waar hy kom praat, hy wat mense wil hoor. Hy kan nie opstaan vir geregtigheid en regverdigheid nie. Ons sien hoe buig hy daar in die Kaapprovinsie voor valse gode in tempels, Almagtige God. Jy's in 'n hele lewe die Here jou God in jou lewe nie so dien nie. En dis dit, Almagtige God, die woord sê wie u eer, sal u eer. Wie wat u minnig, sal u minnig. Hart en daai, daar's Peniaasa Lesufo, so, elke dag as hy sy mond oopmaak, het hy 'n probleem met wit mense, Here, met ons kinders, met ons skole, Almagtige God. Hy sal nie ophou voor hy alles verwoes het nie. U weet wat binne sy hart is, wat daar uit manifesteer. Ons sien hom as 'n direkte aanslag, Here, en wat hulle alles enige vorm van samehorigheid uit mekaar uitruk. Dis die tipe leierskap wat ons het in hierdie land. Ons kyk na Bekkie Telie Here wat vol met mense hier rondloop, veiligheidswagte wat Suid-Afrikaners duisende rande 'n maand kos wat in die mooiste karre rondry, opgepas in die beste huise en sekuriteitstelsels terwyl ander mense vermoor en verkragt word elke dag wat ons opstaan. Dit is net genade, net genade uit u koninkryk uit. Net genade is wat ons wat opstaan. U sien hoe boos en, en en siek is ons land want jy land is geestelik siek. Mense is geestelik siek. En hierdie mense het in 'n posisie staan om 'n verskil te maak. Het nie die politieke wil in hulle harte om dit te doen nie, Here. Vir hulle gaan dit nou maar net oor 'n salaris, Here. Hulle is veilig. Hulle té saak met wat oomaangaande. U ken wat hulle le harte omgaan, Here. Hulle loop rond met safari pakke, Here, en mooi karre en hulle hou daarvan op televisie gesien te word, maar hulle doen absoluut niks. Absoluut niks om dit beter te maak, Here Almagtige God. U sien ook Angie Mocheka Jare u sien hoe lyk ons skole. Jare u sien wat 'n goddelose uh, uh, uh goeter wil hulle vir ons kinders kom leer in skole uh 'n uh, opleiding van seksualiteite wat goed en reg is en wat boos is, Here, almagtige God, hulle het niks meer as die Bybel nodig nie. Ja, Here, dis die probleem, Here, wolfenskaapklere sit op die troonstoele op die oomblik, Here, en hulle wys vingers en almal moet spring. Ja, Here, daar's nie meer 'n verskil tussen hemelse mense en aardse mense. Ons almal word in een was misschien ingegooi en ons sê dit is hel op aarde, Here. Dis hoe ons sê Afrika ervare beleef wat alles wat sleg is word goed gepraat. Ja Here, so kan ek aangaan oor hoeveel ander name. Hier soveel mense. Ek sal die hele dag hier sit en bid tot U. Maar Here, wat ek probeer wys aan aan my broers en susters en almal wat vandag na my luister, is hoe moet ons die vyand identifiseer wat natuurlik aanval. Here, wat daar uit op is. Hulle is uit daai Here om ons te vertrap en ons uitmekaar uit te ruk. Maar ons is daarom goed genoeg om belastings te betaal. Dis waarvoor ons goed genoeg is. Ja Here,

politieke partye soos die EFF en die en die DA en die ANC politieke partye baie van hulle wat u gelykstel aan magtige god met aardse gode baie van hulle nie net hulle hier baie baie ander politieke partye wat wat hou van demokrasie wat wat wil vir vir polities korrek wees jare hulle wil net deur die mense aanvaar word hulle wil hulle wil leierskap hulle wil salarisse kan verdien in parlement maar hulle het nie ruggraat om op te staan vir hulle is ons god wat in die hemel is, die God van Abraham, Isak en Jakob, wat die skepër is van hemel en aarde. Hy word gelykgestel met al hierdie valse gode hier buitekant. Dis waaroor demokrasie gaan, Here, wat nie vir mense gesê word nie. Ja, daar's nog baie voorbeelde. Aborsie word goedkeur wat niks anders as moord is nie. Alles wat sleg is in die Bybel word goed gepraat deur hierdie politieke partye en nog baie ander partye. Hier's baie van hulle. Here, ek gaan hulle nie eens almal noem nie. U weet wie hulle is, Here. Wat al het sleg is, wat die Bybel daai een kant sit en sê ons het daai God, ons het daai Bybel, daai fondament reg gelei en 'n kompas. Ons het dit nie nodig in ons lewe nie. Dis lekker in hierdie wêreld, man. Moenie worry nie. nie God sou, oh, daar's genade. U weet mos hoe werk hulle hier buite kan. Ja, Here, hulle mislei massas mense hier buite. Baie van hulle, hulle is almal wolwe skaapkleere ja here demokrasie is niks anders as 'n vervalle stelsel nie en as ons aanbeweeg here op hierdie manier op hierdie trant sal Suid-Afrika ook in 'n gankerste een te agangers tyd word. Dis wat sal gebeur. A, a, jy sal jou topmande kry wat hierdie hele land sal beheer soos hulle jou wil hê en hulle sal hulle sal besluit wat jy maak en hulle sal hulle self verryk ten koste van ander. Ons kan dit sien, Here, ons kan sien hoe boos, hoe boetie boetie hulle mekaar oppas en kyk vir mekaar. Hiers is min mense wat ruggraat het. Almal is so skelm en agterbags en slink, Here. Hulle harte, Here, hulle harte is vuil. Mag U ons genadig wees. Mag U die harte van klip a, mense se liggame uitdruk en vul hulle harte van vlei se gee Here my gebed vanoggend tot U ek het 'n paar name vanoggend genoem maar ek het 'n lang lys Vader vergewe hulle Here want hulle weet nie wat hulle doen nie vergewe hulle sondes al hulle ongeregtighede en red hulle siele my God daar het 'n man gevat soos Paulus Paulus Here wat 'n verlore is wat die Christene vervolg het Here wat verantwoordelik was vir Stefanus se dood Ja Here Almagtige God, u het 'n man soos Paulus vat een, en in binne sekondes het u hom verander tot voordeel van u koninkryk. U vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae gaan maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Here, wat kan u vir ons staatspresident Cyril Ramaphosa doen? Wat kan u vir Julius Malema doen? Wat kan u vir meneer Jacob Zuma doen? Wat kan u vir Becky Tellie doen? Wat kan u vir mevrou Angie Mocheka doen? Ja Here Almagtige God, u is die laaste sê. U sit op die troon en vergif hulle Here dat hulle weet nie wat hulle doen nie. Die woord leer vir ons as ek terug beweeg na by Bybel toe. En lê op my hart om hierdie woorde te spreek. Die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos onsself. Want wie het hulle op die einde van die dag geskape? U hy het hulle geskape, my God. Elkeen van hulle wat ek nou genoem het. Die woord sê seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Here, U leer ons in U woord hart en duilik Psalm 51 vers 7 Ons word in sondes ingebore. Baie mense word geestelik blind en doof gemaak deur die god van hierdie wêreld. Ja Here deur Halwe ware gere wat hulle bedien word deur valse leerstellings en leermeesters. Ja, Here word hulle blind en doof gemaak. Die Woord sê as een blinde aan 'n ander blinde lei val albei in die gat. U weet van elkeen, elke siel hier buite, elke persoon wat geestelike kettinge om hulle voet het. Here almagtige God, wat met 'n halwe waarheid bedeen en verkondig word. Ja Here, vergewe hulle. Here soos Jesus uitgeroep het aan die kruis wat hy gebid het toe toe hom gekruisig het, wat hy uitgeroep het: "Vader, vergewe hulle. Vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie." So Stefanus dat die wat hom gestene het, wat hy uitgeroep het: "Here, vergewe hulle. Moet hulle nie hierdie sondes toereken nie." Ek pleit vandag vir al hierdie mense. Vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle, Here. Ons bid vandag kom help ons, Here. Kom help ons in hierdie siek geestelike bosa land. Hier nie omdat ons wit is nie, nie omdat ons Afrikaans praat nie, nie omdat ons u wit broodjies is nie, maar omdat ons u kinders is. Vader, die woord leer vir ons hart en duilik 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 van die een liggaam van Christus se geestelike liggaam in die geestelike rialem. U leer ons in u woord 1 Korintiërs 12 vers 26 as een wat lei, lei le almal saam. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, Here ons is deel van 'n liggaam. U sien in 1 Korintiërs 1:10, ons moet eensgesind wees. Daar moet absoluut geen verdeeldheid tussen ons wees nie. En ja, Here, hartendelik leer u ons vir almal wat vandag nou my luister, wie is julle ware vyand? Die wat vleeslik beklei, wat wit breine swart, hulle vyande maak, wat polities, politieke groepe en leiers, hulle hulle vyande maak. Ja, Here, almagtige God, u leer ons in Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vles en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig ons vyand is nie die skepingswerk van God nie maar die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifeesteer ja Here u jy leer ons in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 ja ons lewe in vleslike liggame maar ons beklei nie met aardse wapens nie hoekom Here want ons ware vyand te Satan en sy hele bose koninkryk met elke negativiteit dood te vervloeking wat uit sy mond uit oor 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 u skepperwerk en oor hierdie land hierdie wêreld uitgespreek word. Here mag u die harte van mense ontvanklik maak, hulle oortuig deur die krag van die Heilige Gees om in te neem die saad wat vandag in hulle harte val. Vader, ons lewe Oomnagtige God in 'n die dieretuin hier buite. In 'n die dieretuin, Here, wat mans, jong mans, oupas, neefs, hulle het die reg toe eien om vrouens te verkrag en kinders te molesteer en te bataas. U sien hier die pornografie, die disrespek, die onseelikheid wat daar is onder die mense hom van Suid-Afrika. U sien hoe vervloek boos ons in in bevers in uh, 'n vol van duisende wat oor ons land aan hoe bevers en siek ons mense geestelik siek ons is hier buite Here kom help ons my God kom help ons ek bid dit Ek bid vir die val van die ware vyand Satan en al sy bose magte in Jesus Christus se kosbare naam. Vandag bid ek dit saam met my medebroers en susters in Jesus Christus se naam. Kom uys op, my almagtige Vader wat aan u behoort volgens die titelakte van die Woord en die boek Genesis. Naderis in die Bybel lees ons dat u almagtige God en Vader 'n verloder is nie. Kom help ons. Vat u volle beheer. Ons weet dat Jesus alles geprofeteer het hoe dit in die eindtye sal like en ons weet as dit nie waar word dit beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie maar mag u perfekte wil geskied wat u toestaane toelaat daarvoor sal ons berus en ons sal u loof ere prys en goeie en in slegte tye my vader maar ek bid vandag gesatan reg en autoriteit of wat kom blokkeer en skele aanvale maak wat hy wil sonder u toestemming gee bid ons vandag en ons vra dat u sal kom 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 opeis my God wat aan u behoort die woord sê vra En vir jou sal gegee word. Die woord sê volharding gebed. Die woord sê jy moenie moedeloos raak nie. Alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang. As ons vra vir 'n brood sal U ons nie 'n klip gee nie. As ons vra vir 'n vis sal U ons nie 'n slang gee nie. Hoekom, Here? Ja, Vader, as ons vra vir eiers, sal U ons nie 'n skerpioen gee nie. Hoekom, Here, wat U maak van ons die kop en nie die stert nie? U sit ons bo en U onder en U stel ons eerste en die laaste nie. U laat ons uitkleen en nooit hoef te leen nie, want U is in volle beheer van ons lewens. Aan U kom al die lof en eer toe. Die woord sê ons sal nie net van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit U mond van God kom. Vader, Die woord sê u sal nie toelaat dat ons buite ons vermoë ons kragte beproef word. U gee vir ons se uitkoms en daardie uitkoms is Jesus Christus. Die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teens Satan en sy hele bose koninkryk. Vader, u sien die aanslag en aanvalle op ons land en op ons mense, op kinders, op skeppendwerke wat deur u geskape is. U sien hoe die ware vyand Satan deur mense aanval, hoe hy deur goddelose skyn heilige agterbakse bose swingse mense manifesteer wolwe in skaapklere. U sien ook hoe Satan in gees aanval. Hy wil ons land, ons mense, enige vorm van samehorigheid tussen mekaar verwoes en uitmekaar heskeer. Jesus het ons kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dan 'n slegte boom ekie goeie vrugte nie. Vader, vandag stel ons ons saak in volle geloof in u troonkamer. Dit alles doen en maak ons deur dank en smeking en herbet aan u bekend. Vader, as dit u wil, as dit u is wat oordeel, straffe vergeld, optree en intree in ons lewens, mag u wil geskied. As u vir Satan toestemming gee om ons op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag u wil geskied. Want ons sal u loof hier in prys in goeie en slegte tye. My Vader, as Satan kom reg en autoriteit vat, kom steel, sag en aanval en maak wat hy wil sonder dat U toestemming gegee het. Bid en vra ons vandag dat geregtigheid sal geskied. Bind hulle vas met die drie dubbele tou, o Vader. Moenie dat hulle loskom nie. Ek bid vir die val van die vyand in ons lewens in Jesus Christus se kosbare naam. Die Woord sê U is 'n regverdige God. Die Woord sê die oordeel straffe vergeling kom U toe. Die woord sê geen wapens sal teen ons gesmee worde, geen haars of van ons kop afval sonder die wil van ons Hemelse Vader nie. Ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat se slingse bose perverse planne Satan ook al het nie. Hy kan absoluut niks doen as u hom nie toestemming gee nie. Die Satan kan net aanval tot daar waar u die lyn trek, tot daar waar u sê dit is nou genoeg. Dan het hy natuurlik 'n absolute groot probleem. Ons bid dat u perfekte wil in ons lewens sal geskied. Dit alles bid ons in Jesus Christus se kosbare naam. Vir ons om te lewe is Christus om te sterf is vir ons se wins. Jy s'n wanneer ons swak is, is ons sterk. Hy wat in ons lewe is groter en sterker as die van die wêreld, gaan weg van ons af Satan. Want daar staan geskryf het die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Satan, jy kom na ons toe met slinkse bose planne. Met gevalle engele wat saam met jou uit die hemel uit gewerp is deur die onkunde van mense, deur 'n die halfe waarheid wat verkondig word, mislei hulle die mens en misbruik jy hulle as vestings om al jou vuil werk op aarde te doen. Maar ons kom na jou toe in die naam van die allerheilige Almachtige God, ons koning Jesus Christus in die krag van die Heilige Gees. Wie se linies jy al vir jare bespot en uitgetart het? Os kom na julle toe as die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, wiese soldate julle al vir jare verkleine en bespot het. Vandag nou sal die Here julle en ons mag oorgee sodat ons julle kan verslaan. Julle lywe vertrap en julle koppe vermorsel. Vandag nou sal ons die lyke van julle bose weer maar voor die voete van ons almagtige Vader neer lê, sodat hy julle tot in die diepste donkerste duisternis van die hel kan inwerp. Die oordeel straf en vergaling kom hom toe. So sal die hele wêreld kan sien dat daar 'n al lewendige, almagtige, alleromteenwoordige, allerheilige God is. Dan sal die hele wêreld besef dat die Here nie deur swaard of wapen verlos nie maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy die vyand in ons mag oorgee ons het onsself verloën niks in hierdie wêreld is vir ons belangriker as Jesus Christus nie Ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Ons rig ons gedagtes op Jesus Christus en op sy koninkryk. Ons wil gered word. Ons wil leef in die rykdom van sy erfenis. En al ons word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat vir ons liefhet en vir ons krag gee. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Jesus het elke mag en gesag ontwapen. As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Dankie Vader dat U vir ons veg. Dankie dat U vir ons oorwinning gee oor ons vyande. U is regverdig en u is betroubaar. Ons loof u, Here. Aan u liefde is daar geen einde nie. U beskerm ons, u bewaar ons. Ja, o oh magtige God, dankie dat u vir ons vrede gee. U het nie vir ons se gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfde beheersing. Dankie vir u beloftes, Here. Die woord sê u sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. U is oral waar ons gaan. U is ons God. Ons en ons huise sal die Here dien. Die Woord sê wanneer ons hom aanroep, sal hy ons aanhoor, help en by ons wees deur die storms. Vader, sit te wag voor ons monde ten aller tye. Vir U is niks maar niks onmoontlik nie. Ons is totaal en al oor tyd dat die werk wat U in ons begin het, dat U dit en tyd sal deurvoer en volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Daarom maak ons onsself los van wat agter is en strek ons uit na wat voor is. U sê self iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens, soos hierdie prentjie hier onder vir ons wys. Here, hierdie nuwe plant, nuwe lewe. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Ons word verander om as beeld van Christus gelyk te word. U is die pottebakker, ons is die klei. Vorme maak ons soos u ons wil hê. Ons oë is op die onsigbare dinge gerig, nie die sigbare ding nie, want die sigbare ding is net duilik. Maar die onsigbare ding is vir ewig. Die Woord sê moenie vir jeles kat op are by my by mekaar waar mot en roes dit laat vergaan en wat diewe kom steel nie. Nee, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar waar mot en roes dit nie laat vergaan en wat diewe nie kan kom en dit steel nie. Dankie Here Almagtige God, nooit maar nooit, wil ons ons vryheid in Christus Jesus misbruik nie. Die Woord sê die een wat my eer sal ek eer. Die een wat my minnag sal ek minnag. Wat iets sê dit doen nie. U is nie 'n leenaar nie. U verander nie van gedagte nie, want u is nie 'n mens nie. Vader, dankie vir alle beloftes en nie woord. Jesus het jitsie vloek aan die kruis geoffer sodat ons elke seën en belofte van u kan ontvang, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Ja, o magtige God, wie die naam van die Here aanroep, sal gered word. Deur Jesus se won aan die kruis is ons genees. Die woord sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, het jy die ewige lewe en sal jy gered word. U beplan het voorspoed vir ons en nie teëspoed nie. 'n Toekoms, 'n verwagting Ja, Almachtige God, U woord sê roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. U het ons geken nog voordat ons gebore is. Ons behoort aan U. U sê self in die woord jy is myne. U is die skepper van hemel en aarde. Volgens die titelakte van die woord in die boek Genesis het U alles en almal geskape. U het self die mens as beeld van God geskape en U het gesê dit is goed. Die woord sê u is 'n jaloerse God. Die woord sê mag die Here ons God nie op die proef stel nie. As 'n 100% heilige offer gee ons onsself vir u. Vader, in u hande gee ons ons geeste oor. Mag u perfekte wil in ons lewens geskied. Die woord sê u verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Vader, Jesus het die volgende in die woord gesê: Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n an ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie voorspraak by die Vader te wees nie. Herinner ons van alles wat u van ons verwag, maak ons ontvanklik, oortuig ons deur die krag van die Heilige wat binne ons woon. Die Woord sê lewe en dood is in die mag van die tong. Vir elke lesinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word. Daar is krag in ons woorde. Ons verwerp enige aanslag van Satan en sy bose magte op ons lewens in Jesus Christus se kosbare naam. Ons verwerp ook enige vervloeking wat deur Satan op ons lewens uitgespreek word in Jesus Christus se kosbare naam. Swai sy woorde, Vader. Verander hierdie vervloeking in seën soos U met Balak en Biljam gedoen het. Dankie Vader dat U altyd ons gebede verhoor. Die woord sê U verhoor hy die gebed van 'n sonder, maar wel van 'n regverdige. U is die Alfa en Omega, die Eerste en die Laaste, die begin en die einde. U is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad. Ja aanbachtig God die woord sê geseentes die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel Here ons is afhanklik van u deso kom ons bid veral gou en wat dit is waar ons krag vandaan kom geseent behoort die koninkryk van die hemel ja die geseentes die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is wat aan hulle behoort die koninkryk van die hemel die woord sê moet oor niks besorg wees nie maar maak en alles julle begeertes deur gebed en smekinge met danksegging aan God bekend. As julle glo, is, sal julle alles ontvang wat julle in gebed vra. Hierdie goed kan met niks anders as met gebed uitgedryf word nie. Dankie Vader, ons volhard in ons gebede. Die Woord sê soek alle eer die koninkry van God en hierres sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ons hoor daagliks die klop. Ons luister na u stem. U lewe binne ons. Dankie, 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 dankie dat u saam met ons 'n feesmaal hou. U belofte is bly altyd altyd staande. U kom gou, u kom ons haal. Jesus het gesê, julle moenie onstelld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit sou was, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal ek julle na my toe neem sodat julle ook kan weet waar ek is. Jy julle ken nie weg na die plek waarheen ek gaan. By U vind ons rus, vrede, oorwinning, blydskap en liefde vir oggend. En Jesus Christus en in Hom vind ons hoop. Mag u perfekte wil in ons almal se lewens geskied in ons land, Here. Ons weet dat u alles ten goeie laat meewerk vir die wat u liefhet, die wat volgens u besluit geroep is. Ons bid dat alles ver oggend in Jesus Christus se korsbaan. Ons prys u, Here, vir die voorreg om te sê, Here, dis al wat uitsteek as ons hande wat ons opsteek en sê, Here, sonder u is ons gedoem. Om tot te val te kom, ons is soos vrouens wat in kramme sonder krag. Ja Here, sonder u teenwoordigheid is ons gedoem. Op tot te val te kom, ons sien hoe trek die vyand op. Ons sien hoe verwoes lê ons land. Ons sien hoe goddeloos met geweld haat en misdad wat Satan die pot troer van geweld haat en misdad wat hy soek doodbloed te vernietiging. Here my God, weet die mense genade wat blind en doof gemaak word deur die god van hierdie wêreld. Ons sien hoe vir wie hy is. Hy's geïdentifiseer en ja Here, ons gee hom absoluut seën eer en erkenning nie. 2 Petrus 3:9 sê die woord, laat u staan u beloof of dit is uit. U wil graag hê dat almal bekeer en laat niemand verlore gaan. Die Here ons gee absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat verslae is aan die kruisie. Aan die kruisie het Jesus uitgeroep. Dit is volbring. Dit is volbring. Geen erkenning aan 'n vyand wat klaaf was om die waar sê sy onder ons voete. U gee ons die mag om op slange, skorpioene te trap. U gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Ja Here, ons het absoluut absoluut niks vir Satan en sy bose koninkryk te sien. Ons stel ons vertroue op U, want dit is waar ons hoop vandaan kom volgens die woord Psalm 121 en ons pleit by U, Here, dat U ons harte sal vul, sal aanraak. En die wat met 'n halwe waarheid verkondig is, vergewe hulle, my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ja, Here, ons weet dat Satan baie geeslike regte oor ons land en ons mense het. Maar wat ons wel weet vandag in ons harte, en Hy hoor wat ek sê, die getuies van die hemel en die hel hoor wat ek sê vandag hy voorsien 'n resep op die hart gegee het om van Messina af tot in die Kaap alle geeslike regte oor ons land en ons mense wortel en tak uit te roei alles natuurlik volgens u perfekte wil in tyd natuurlik in Jesus Christus se naam maar dit gaan oor u wil soos Jesus Christus gebid het in die tuin van Getsemane die Vader u wil nie my wil nie Here mag u in ons harte invul mag u kragtig in ons harte werk in elke ouer dat hy sy kinders nader sal trek na die woord van God toe veral in hierdie tyd hierdie moeilike tyd wat ons ervare beleef met hartseer en seer en ons sien dat mense juis in hierdie tyd nog steeds gevergeen gevoel wys en ons steeds wil kom en ons steeds verder hierdie land wil verdeel en mense se die diefsal goedkeur dit wat dit is jare Helawel hierdie land verdeel en dis kwaad vir kwaad vir geld omgekeer apartheid wat hierdie mense uitleef. Ons sien nie genade en vergifnis van Jesus in hulle harte nie. Ja, hulle steek hulle hande juis op. Hulle steek hulle hande op. Hulle sê ons is Christene, maar 'n brood word aan sy vrugte geken. Ons kan nie genade en vergifnis in hulle harte die raak sien nie. Maar Jesus het ons gewaarsku, mense sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. U sien in 1 Korintië 5 vers 9 tot 13 dat ons moet oordeel oor ons eie mense. Moenie oordeel oor mense buite die gemeente nie. God sal oor hulle oordeel. Maar Hy leer ons ons moet oordeel oor ons, onder ons eie mense, verwyder die slegte mense onder julle uit. U gee ons die gesag, autoriteit om te onderskei wie is binne 'n persoon? Is Satan binne hom of is Jesus Christus binne hom volg deur die woord in Johannes 3 vers 5 tot 10. En daar sê hy hoekom het u Jesus Christus aarde toe gestuur? Wat het ge Jesus Christus op aarde kom maak? Hoe onderskei ons Christene as direkte vertegenwoordigers van u koninkryk? Hoe onderskei ons wie binne 'n persoon lewe? Is dit Satan of is dit Jesus? Is jy warm, is jy koud, is jy lou? Op watter stoel sit die persoon wat op jou pad kom? Vader my God, mag U ons genadig wees. Mag U vanoggend hierdie gebed nie van Koort Jordaan aanhoor nie, maar mag U hierdie gebed hoor van die een liggaam van Christus, ons roep vandag na U. Want ons weet dit is net Jesus Christus en Jesus Christus alleen wat hierdie land kan kom red, wat ons as 'n een eenheid weer bymekaar kan bring, dat ons respekvol sal optree, maar onder een vlag van een God. Een God, Here, nooit, maar nooit, maar nooit kan jy die hemelse God met aardse gode gelykstel en dink jy gaan niks daarvan afkom. Ons sien hoe werk dit in die regering. Hulle hader hulle werk om dinge te probeer beter maak, hoe meer val alles uitmekaar uit. Daar's absoluut geen vrug en seën in hierdie land nie. Dis is 'n dooie vervloeking, 'n mag van duisternis wat oor hierdie land hang. Hoekom? Want hulle soek, hulle hou by alles en almo behalwe by u. En hulle hulle nie kyk na hulself nie, nie tekenbord toe gaan nie, nie self ondersoek doen nie. Nee, Here, hulle wil almoep plees. En hulle wil u gelyk, hulle het u in 'n hangkas geberre. Hulle wil tot besluit wat in die kerke moet gepreek word en nie. Hulle wil ons mond toe maak. Hulle wil u wat op die troon sit se mond toe maak. Dis wat hierdie regerings wil doen. Hierdie demokratiese politieke regerings, mense wat dink hulle is God, maar eintlik is hulle absoluut niks nie. Hulle asem Maar dit leer ons in die woord, ons moenie ons vertrou op op mense plaas nie wat hulle asem verlaat hulle en hulle is dood. Die woord sê in Jakobus 5, ag Jakobus 2 vers 26 dat 'n liggaam sonder asem is dood. Soos die liggaam of soos die geloof aan Vader Almagtige God ook dood. En dit wat ek bedoel, Here, wat geloof gaan gepaard met daarin, daarin gaan gepaard met geloof. 'n liggaam wat die asemanie is dood soos die geloofsonde dade ook dood. En ek bid vandag almagtige God dat u kragtig sal intree, sal optree en laat ons mense sal bekeer en terugdraai na u toe. U sê in die woord in 2 Korintiërs 7:1 ons moet geestelik en vleeslik moet ons gesuiwering gereinig word. Ja Here almagtige God, dis baie mense wat verdeeltyd sa hier buite. Mense wat hulle self op troonstoele plaas en in u naam praat, iets hulle nooit maar nooit opgeroep nie. Iets hulle nodig gesag, autoriteit gegee nie. En dit is hulle wat ons geloof uitmekaar uitruk en verdeel. Die ene het 'n groter plan as die ander ene. Here mag U ons almal genadig wees. Mag U kragtig intree want op die ouene van die dag pinpoint al die vingers na Satan en sy bose koninkryk toe en hy's geïdentifiseer. Ons sien hom vir wie en wat hy is. Ons roep vandag ons hoop na U. Nie na politieke leiers en partye en leiers in allerlei nie, Here. Ons stel ons geloof en liefde vertrou op U. Lê dit hier op ons harte, Here Almagtige God, die pad wat ons moet stap, vorme maak ons soos U ons wil. U is die pottebakker, ons is die klei. U is die Almagtige God. Vir U is eendag soos 'n 1000 jaar en 'n 1000 jaar soos eendag. U sê ons is almal oorwinnaars en die Here Jesus Christus. Papa Vader, raak ons aan vanoggend. Hoor ons, hoor ons gebede, ons roep stem tot U. En jare so kan dit nie aangaan nie. Ons kan nie verder so lewe nie. Dis 'n die dieretuin hier buite. Mense word vermoor. Geen respek vir wet en orde en landwette. Mense het nie meer ruggraat nie. Almal is so skelm en agterbags en een by die ander is meer uit as die ander een. Veras ons besig met alles wat onsedelik is. Ons ons het ons Bybels vertrap. Ons het u versaak. Ons het u in die kas gebeer. Maar volmounding grown en heil om braaivure staan en mounding grown oor ons omstandighede terwyl ons self deel van die probleme is. Here, wees ons genadig, onmagtige God, gee vir ons asseblief uitkoms in Jesus Christus se naam. Ek dank U, Here. Dankie dat U altyd altyd my gebede verhoor. Aan U kom al die lof en eer toe. Ek prys U naam daarvoor. Amen. Baie dankie vir almal wat vergon saam met my gebid het. Onthou altyd dat God almoë geskape het En laat die ware vyand in gees is en nie in vlees nie. Net soos jy glo in die Heilige Gees. Ek sê altyd vir mense kan jy die Heilige Gees sien. Jy glo nie Heilige Gees kan jy hom sien nie. Nee koort, ek kan hom sien en ek sê ek voel nou net so kom Satan ook na jou toe en hy kan jou geeslik aanval en hy kan jou vleeslik aanval. Moenie met jou broek op die knie gevang word nie en hou op melk drink in jou geloof. Eet vleis in jou geloof. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Lewe elke dag van jou lewe of dit jou laaste is. Sorg dat jou lewe reg is. Jy moenie eendag voor Jesus staan in 'n gou nie. Jy moet weet waar jy en jy gaan. Jy wil nooit in daai daai hemel instap. En skaam nie op die manier hoe jy gelewe het of hoe jy jou werk op aarde gedoen het. En die tyd is nou. Hou op uitstel. Geniet jou lewe, geniet jou vrou, jou man, jou kinders, geniet jou werk, jou geld, jou boerplase, wat ook al, maar sorg dat God op die troonstoel van jou hart is. En steek jou hand op en sê, "Here, ek is reg as jy my kom haal, want my geloof is sterk en ek het my sondes bely en ek lewe eerbare lewe, ek is regte verteëwoordigers van van u koninkryk is ek die sout van die aarde ek laat my lig my lampe is vol my lig laat skyn in 'n donker siekpse perverse wêreld hier buite ek is 'n voorbeeld van Jesus Christus wat my rolmodel is en my oë is gefokus op Jesus en op sy koninkryk ons prys die Here daarvoor ons dankie vir ek wil vir almal dankie sê vir liefde en ondersteuning en gebede bid ook vir ons bid vir ons ons gaan deur groot groot kontak hier buite groot geestelike kontak want ons vertrou op die Here en die heren. Gee vir ons nog altyd oorwinning, deurbrake en uitkomste. In ons eie kragte kan ons nie teen hierdie aanvalle staan, my liewe broers en susters, maar dit is die krag van God wat binne ons lewe is. Ons tot alles in staat deur die Here wat vir ons die krag gee. Wat 'n eer, wat 'n voordeel om 'n instrument te wees vir Hom en Sy woord te spreek en in vars brood op die tafel te sit in gebed. Dis waar ons krag lê, nie in onsself of in mense of in wapens en bomme en gewere en uh, militêre opleidings en ek weet nie watte goed dit alles nie jou jou geloof lê in Jesus Christus sodat jou lewe reg is, sodat jy God se stem kan hoor, sodat jy 'n gemeenskaplike vordering met hom het, sodat jou huis in orde is. En ek nooi almal weer uit om gerus na my grondonteeneming sonder vergoedings DVD's te gaan of, of, of leerstellings te gaan luister. Die eerste en God se volk, die tweede in die grond en eiendom en dan natuurlik die, die derde, die mees belangrikste ene Mag ons moorpleep. Mag jy moorpleep. Doen jouself vergun ge luister daartoe want dit is 'n opdrag van die Here af wat ek dit gemaak het en dit is is ek is dankbaar vir die Here om dit wel te kon doen. Mag almal geseën wees. Vrede word vir elke Christenkind van God toegewens. Kry julle lewensreg sorg dat julle reg is. Ons gaan die Here nodig hê as ooit in hierdie tyd. Ons bid dit in Jesus Christus. Almag almal geseënd wees. Ons praat vir jepaba.